Ek en Marlyn is nou hier in Washington DC. Nogal een van die ongelooflikste plekke. Soos julle kan sien, soos wat ons nou staan, Soos wat ons nou staan, soos wat Lambert nou vir 15 minute uitgetree het, dat ons nou presies loodreg. Met al die besiens. Man, die vrymesselaars het gemeen, hierdie is die perfekte spot. Ek kan nie glo dat ek hier nou op 'n goue plaas staan nie. Die Washington Monument en reg die kant toe, wat ek nou reken is noord, is die Withuis daar in die verte. En dan 180 grade van die Washington Monument af die kant toe is die Infinity Pool en Abraham Lincoln. Presies Infinity Pool. Wat is dit dan? Die Reflection Pool. Ja. Die Reflection Pool. Want dit lyk so Infinity Pool van die kant af. Dis waar Jenny gehardloop het van Forrest Gump. Ja. Daar, Abraham Lincoln sit daar aan die ander kant. Ons het nou net ook die huis gesien waar hy dood gegaan het. Ek moet dit maar eers sien. So dis nogal mooi. Sien? Julle kykers by die huis. As mens hier staan, hier waar ek nou staan, dan jy die swembad daar, die Withuis daar. So dis nou presies 90 grade en dan presies 180 grade terug is hierdie pragtige monument.